Welkom by nog 'n potgooi saam SSL. Ons kyk vandag na Woensdag 11 September en hierdie les se opskrif is alles prys gee om te vlug of te volg. Kom ons lees Markus 14 vers 43 tot 52. En dadelik terwyl hy nog spreek, verskyn Judas wat een van die 12 was en saam met hom 'n groot menigte met swaarde en stokke, gestuur deur die owerpriesters en die skrifgeleerders en die ouderlinge. En sy verraaier het 'n teken met hulle afgespreek en gesê, die een wat ek sal soen, dit is hy, gryp hom en neem hom met sekerheid weg. En toe hy kom, gaan hy dadelijk na hom en sê, Rabbi, Rabbi, en soen hom. Daarop slaan hulle hul hande aan hom en gryp hom. En een van die wat daar gestaan het, het sy swaard uitgetrek en die dienskneg van die hoëpriester geslaan en sy oor afgekap. En Jesus antwoord en sê vir hulle, het julle soos teen 'n rower uitgetrek, met swaarde en stokke om my gevange te neem? Dag vir dag was ek by julle in die tempel, besig om te leer, en julle het my nie gegryp nie, maar die skrifte moes vervul word. Toe het almal hom verlaat en gevlug, en 'n sekere jong man met 'n linne doek om sy naakte lyf het hom gevolg, en die jong manne het hom gegryp, maar hy het die linne doek laat staan en naak van hulle weggevlug. So interessant. In Sondagse les het ons gesien hoe Judas ongelukkig was oor die fondse wat spandeer was deur hierdie vrou wat Jesus gesalf het. Hy was blykbaar so ongelukkig, want al hierdie gelde kon vir die armes gebruik word. Volgens Judas het hierdie vrou dit gemors deur parfum daarmee te koop en op Jesus uit te giet. Nou sien ons waar Judas die Here verraai vir selfs die minder as die helfte daarvan. Wat vertel dit ons oor hoe Judas oor Jesus gevoel het? Hoe kosbaar was Jesus in Judas se oë? Eers is Jesus nie waardig die duur olie salf nie. Nou gee hy Jesus oor, vir minder as die helfte van die bedrag. Kom ons bring daardie vraag 'n bietjie nader huis toe. Hoe spreek my besluite, my doen en late, oor die waarde wat Jesus vir my het? Hoe maklik is dit om tyd wat ek saam met Jesus kon spandeer, te mors op die gemors wat die wêreld ons aanbied? Dit was nie net die verraad van Judas, wat hy met 'n kus probeer verbloem het nie, wat Jesus se ervaring swaarder gemaak het, maar ook die belangloosheid van Jesus se naaste disippels, om hom by te staan in die bloedsweet oomblik in Getsemane. Die versaking van elkeen van hulle wat sy volgeling moes wees, maar nou, in plaas van volg, van hom af weghardloop. Hoe juist word die disippelse toestand net nie uitgebeeld in die onbekende jong man wat uiteindelik naak vlug nie. Vader, asseblief, vergewe, hernie en versterk. Here, sonder U is ek nie in staat nie. In Jesus se naam, amen. Baie dankie dat U vandag saam geluister het. Tot volgende keer. Godsryke seën.